Maklik is dit 'n storm wat u reeds by die werk van u verdeel. Ons ken nie die storms wat u face nie. Jong mense het storms wat hulle deurmaak, wat groot mense nie weet van nie. Groot mense het storms wat hulle deurmaak, wat hulle nie weet, halleluja, hoe om te hanteer nie. Baie kere, dan lyk dit vir u, halleluja, hoe kan dit wees? So ver u die lewe aangegaan het tot vandag of van tot vandag toe, het u nog nooit gehoor van 'n mens wat hierdie klas storms deurmaak wat u deurmaak nie. Party van hierdie dinge hoor u maar op die TV of op die radio. Maar ek het nog nooit gehoor iemand sê ek dra ook dieselfde pyn wat jy dra nie. Yes. Dan wil ek terugkom en sê, onthou wie's, daar's iemand in jou storm. Oh, my Jesus. Daar is iemand in jou storm. Jy het dalk al bang geraak. Jy het dalk al bevrees geword. Jy het dalk al gedink, dalk moet ek in die water spring. Dalk moet ek 'n tou vat. Dalk moet ek weghardloop, want die storm druk. Maar ek wil vir u sê, agter die storm kom Jesus op die water aan. Die Here kom op die water aan. Jesus is vandag op die water. Hy is nie ver van jou af nie. Hy is by jou. Hy is naby jou. Ek sê vir u, Jesus is naby jou. Halleluja. Wat die Here van hou, is die Here hou van 'n kansvatter. Ja. Jesus. Dalk het u al gewonder hoe om te maak met hierdie storm, maar ek sê vir u, maak soos Petrus gemaak het. Petrus het geweet, 'n mens kan nie op die water loop nie. Maar omdat hy Jesus geken het as God, omdat hy Jesus herken het as God, omdat hy Jesus geken het as 'n redder, omdat hy geweet het Jesus het krag wat niemand anders het nie. Dis dieselfde Jesus wat vanmôre in u storm staan. Hy wil hê u moet vanmôre u voet uit die skyt uitsit, terwyl die storm so donker lyk. Wil hy hê u moet vanmôre die voete van u op die water sit en na hom toe kom. Die Here hou van 'n kansvatter. Ek sê vir u, Jesus hou van 'n kansvatter. U het al seker baie kanse gevat om mense te rob, om mense dom te maak. Maar kom vat vanmôre 'n kans met Jesus. Jesus. Face die storm vanmôre. Halleluja. Aanskou die storm wat u deurmaak vanmôre. Kyk daai pyn wat u dra vanmôre. En sê, Here, as dit U is, kom ons sê saam almal dierbares, dis 'n belangrike stukkie. Sê, Here, as dit U is. Baie keer, die mense word die mekaar gemaak. Mense loop en sê vir jou dat die Here maak die serie en die Here maak die dood nie. Hulle lieg. Die woord van die Here sê, hy maak dood en hy maak lewendig. Daai storm was nie verniet nie. Daai storm wat u deurmaak, God sê, is nie verniet nie. Dis die Here wat naby jou is. Hy wil hê jy moet 'n kans vat en sê, Here, die dokters kry nie hierdie ding reg nie. Halleluja. Niemand verstaan die ding nie. Nie eers my ouers nie. Maar die Here is vanmôre naby jou, naby jou skyt. Hy wil vanmôre hê jy moet uitklim. En sê soos Petrus, kom ons sê almal saam, Here, as dit U is, as dit U is, beveel my ook. Beveel my ook, Here. Halleluja. Halleluja. Laat ek ook. Laat ek ook op die water loop. Laat ek ook 'n wonderwerk ervaar. 'n Laat ek ook verandering sien. My toestand. Laat ek ook my toestand verander sien. Lank genoeg. Lank genoeg. Bid ek vir my kinders. Hulle wil nie regkom nie. Maar Here, as dit U is, beveel my ook. En weet jy wat as hy so sê, dan sê die Here, kom na my toe, almal wat vermoeid is, almal wat bemoeid en belas is, kom vanmôre, kom vanmôre, kom vanmôre, kom na die Here toe met jou spyte. Halleluja. Jy weet nie wat om te maak nie, maar as dit U is, Here, beveel my ook. Ek weet dit is onmoontlik, want die dokter het gesê is onmoontlik. Bishop, die dokter het gesê is onmoontlik. Die sangoma het gesê is onmoontlik. Jou buurmense het gesê is onmoontlik. Jou vyand het gesê is onmoontlik. Halleluja. Maar Jesus is so hier. Hy sê kom. As dit U is, beveel my op. Hy sê kom. Moenie worry hoe jy kom nie. Moenie kyk na jou toestand hoe jy gaan kom nie. Halleluja. Dit hang nie van mense af hoe jy gaan kom nie. Jy kom nie soos jy daar is.